Goeiedag. Baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons dink hierdie week saam oor die Here as ons herder en wat dit beteken om vreesloos saam met hom te stap. Ons lees vanoggend net een vers as ons dink aan vreesloosheid in ons eie lewe. Psalm 23 vers 4. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Ek het vasgehaak by die beeld van my, die arme ou skapie, wat die Here probeer volg, maar wat heeltyd stres word wat daardie donker dieptes dalk mag wees. In my verbeeldingswêreld sien ek 'n klein wit skapie voor twee donker berge met donderwolke wat laag oor hulle lê. Die weerlig flits en dit reën woes. Tussen die twee berge is daar 'n kloof waardeur ek moet gaan. Ek weet nie watter gevare alles wegkruip nie. Ek wonder, hoe erg gaan dit wees? Gaan daar permanente skade aan my of aan my mense wees? Gaan ek ooit weer okay wees? En die herder is daar, hy roep my. Hy probeer my gerusstel, maar ek dink aan wat alles moontlik verkeerd kan gaan. Elke worst case scenario speel in my kop af. Soos dit soms ook in my werklike realiteit kan gebeur, steek ek vas, te bang om te beweeg. Ek wonder dan, hoe kan die psalmdigter sê, ek sal nie bang wees nie? Hoe kry jy daai gevoel van vrees oorwin? Dit klink asof Dawid dit as 'n verklaring vir die leser sê, amper iets wat afgehandel is. Dawid is nie bang nie. Maar die manier hoe Dawid dit sê is in die vorm van 'n deurlopende aksie. Dit is 'n aanhoudende handeling. Dis iets wat hy dus nie een keer doen en afhandel nie, maar aanhoudend doen. Dawid deel met ons as lesers 'n gewoonte van nie vrees nie. Hy verwys hier na 'n manier van dink en herinner homself om hierin vol te staan. Ek lees 'n rukkie terug J.P. Pecloud se storie oor hoe hy in sy huis in Dallas ontdek het dat hy 'n redelike groot rotteprobleem in sy dak het. Die logiese volgende stap is om 'n rotte uitroeier te kry. Iemand wat weet wat hy doen. Die reëlings is getref en 'n paar dae later kom die uitroeier om sy ding te doen. Hy werk vir ure en die huiseienaar hoor net hoe hy skarrel. Die uitroeier kom toe ek later na hom uitoorlê, moeg en moedeloos. Ek sê jammer, daar is letterlik honderde rotte. Ek is nie opgewasse vir jou probleem nie. Die man is verslae. Wat nou te maak? Hy gaan koop toe 'n lokval en sit 'n stukkie kos voorop. Hy gaan aan met sy daaglikse roetine totdat hy hoor klap. En hy klim weer tot in sy dak en verwyder die dooie rot en sit weer die lokval met 'n lekker eetdingetjie reg. Hy wag en klap. Weer gaan al uit die dooie rot en stel weer die volgende lokval op. Een vir een verwyder hy die rotte totdat hy op 'n stadium nie weer 'n geklap geluid hoor nie. Volgens hom het Dallas dit nou aan hom te danke dat daar nie meer rotte is nie. Een op 'n slag het hy die gewriemel van rotte uitgeroei. Dit is amper soos Dawid wat sê dat die donker dieptes hom nie sal onderkry nie. Psalm 23 beloof nie dat dinge nooit verkeerd gaan gaan nie. Hy sê juis, al gaan ek deur donker dieptes, daar kan moeilike tye kom. As ons dit ontken, dan veroorsaak ons vir onsself 'n wanindruk van wat dit beteken om Christen te wees en kan ons op die ou ende sit met 'n verwronge beeld van God. Dinge kan soms seer wees, sleg wees, onregverdig wees, moeilik wees. Dit kan soms hopeloos voel, selfs vir jou as kind van God. Dalk wonder jy ook oor die toekoms van ons land. Dit bekommer jou. Dalk worstel jy in 'n verhouding en jy weet nie hoe versoening bewerkstellig kan word nie. Jy weet dalk nie of jy kan vergewe of vergewe word nie. Dalk is daar siekte wat 'n geliefde aftakel. Dalk worstel jy met depressie of angs wat maak dat jy soms voel asof jy nie die moed het om op te staan nie. In ons gebroke wêreld kan dinge skeefloop en baie moeilik wees. Paulus nooi vir ons om teen die wêreldse manier van dink op te tree en een vir een ons vrese uit te roei, soos wat die Here ons nooi om ons gedagtes te vernuwe. Dan raak dit vir ons moontlik om te kan onderskei, om ons herder regtig raak te sien en te leer vertrou. Wanneer jy deur 'n donker tyd gaan, kan dit aanvanklik voel asof jy in jou gedagtes verdrink.
Jy kan onopgewasse voel vir hierdie probleem wat net te groot lyk. Maar as jy jou gedagtes een vir een vang en uitroei, dan kan jy jou gedagtes swaai. Jy kan soos die psalmdigter vir jouself sê, ek sal nie bang wees nie, want jy kry dan jou gedagtes reg, in lyn met dit waartoe die psalmdigter ons verder nooi, afhanklikheid. Wanneer ek begin worst case scenarios in my kop skets, dan stop ek, roei die gedagte uit. Dit is nie hoe God my nooi om te dink nie. Sulke gedagtes help my nie om sy wil te onderskei nie. Wanneer ek begin negatief dink en vergeet van God se beloftes, roei die gedagte uit. Here, vernuwe my denke. Laat ek vashou aan wat U beloof. Ek sê vir myself, ek sal nie bang wees nie, want ek hoef nie bang te wees nie. Ek hoef nie soos die wêreld in die lokval van vrees en bekommernis te val nie. Wanneer ek dink ek is alleen en ek raak angstig want ek glo nie dat ek self kan nie, roei die gedagte uit. My herder loop voor my. Een vir een kan ek my gedagtes vernuwe, my denkwyse gesond kry en soos Dawid op 'n plek kom wat ek ten spyte van donker dieptes kan sê, ek sal nie bang wees nie. My vrese sal nie die oorhand kry nie. Ek sal nie in vrees lewe nie. Ek sal nie laat vrees my dryfkrag wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Die herder hou my vas. Kom ons bid saam. Here Jesus, soms maak die donker dieptes van die lewe ons bang. Ons wil om dit, verby dit, nie deur dit nie. Soms laat dit ons vassteek in ons spore. Ons vrees keer ons so dikwels om saam met U te stap. Help ons om asseblief ons gedagtes in toom te hou. Laat ons elke gedagte van vrees en bekommernis uitroei soos wat U ons vernuwe. Vul ons met U beloftes, U is by ons. Laat ons vashou aan U teenwoordigheid. Laat ons leef in afhanklikheid en nie in vrees nie. Amen.